So ons gesels oor gewig. En ons maak vandag klaar oor ons dagstukkies wat gaan rondom gewig. Maar jy sit met 'n vraag, maar hoekom moet ons bid? Hoekom moet ons bid dat die evangelie van Jesus Christus versprei word en mense dit hoor en mense hulle getuienisse kom deel? Hoekom moet ons bid dat mense dit in hulle harte ontvang en dat daar 'n respek en 'n eerbied vir dit sal wees? Maar hoor bietjie die hart van Jesus Christus wat die goeie nuus vir ons kom neersit het in ons lewens. Ons innooi in die heerskappy van God waar ons lewenstaak en ons bediening kan kom uitleef. En hoe hy net gebed aan God die Vader bid wat ek dink ek en jy ook graag sou wil bid as ons net verstaan wat die hart agter hierdie gebed is. Matteus 9 vers 36 sê: Toe Jesus na die baie mense kyk, en ek en jy het soos Jesus met baie mense te doen. Daar in die verkoopsentrums, die shopping malls, langs die sportveld, by ons werk. Soveel terrein hier in die moot, in die strate. Oralster is daar baie mense. En Jesus kyk na die baie mense en hoor wat sien hy raak. Hy sê en hy het ontroerd geraak oor hulle seer kry. In weerloosheid. Daar is so baie mense wat omdat hulle God nie ken nie, baie seer het. En daar is so baie mense omdat hulle nie ingebind is in 'n familie nie, in 'n omgewing. Is hulle weerloos. Is hulle as enkelinge uitgewerp. Dwaal hulle rond in die strate van die moot. Dwaal hulle rond in besigheidsgange, in kantoorgange, op skoolgange, by universiteit in die gange. En hulle is hier ingebind in 'n familie, 'n doxadeo moot. A family on a mission. To save the lost, to heal the pain, to restore what's broken. Hulle is nie deel van dit nie. En Jesus sien dit raak. En dan hoor sy hart, dan sê hy: Hulle is so skape sonder 'n wagter. Niemand wat sê kom nader nie, niemand wat sê daar's kos nie. Niemand wat sê kom ons loop saam nie, ek loop voor en ek gee vir julle voorbeeld. Daar is nie daai nie. Hulle is seer en hulle is weerloos. Dan sê hy, daarop sê hy vir sy disippels. In hierdie konteks sê dit vir my en vir jou. Die oes is groot. Elke mens op die aarde is 'n potensiële kind van God wat tuis kom. Deel van die oes. 'N koringaar wat moet ingesamel word. 'N mieliekop wat moet geoes word. Dan sê Jesus, maar die werkers is min. Groot verantwoordelikheid, groot taak, maar 'n handjie vol mense wat hierdie boodskap met eerbied en ontzag ontvang, dit prioritiseer in hulle lewe en intentioneel met hulle getuienis, met hulle lewenstaak en met hulle bediening voortgaan. En nou sê Jesus, hierdie oes is die Here se. Jy sien, as Jesus jou Here is, is hierdie oes ook joune, want jy is syne, en hy is joune. Dis my en jou verantwoordelikheid. The buck stops with us, met my en met jou. Vra hom dan om werkers vir sy oesland te voorsien. Dat hy mense se harte sal werk, dat hy die oortuigings werk sal doen. Sodat ek en jy hierdie verantwoordelikheid kan verder vat en al hoe meer mense saam met ons kan werk. Want saam is ons beter. Saam het ons 'n groter impak. Jy sien daar's mense wat op plekke beweeg waar ek en jy nie beweeg nie. Wat met mense te doen het waarmee ek en jy nie te doen het nie. En daarom wil ek saam met jou bid vandag dat die Here meer arbeiders in hierdie oesveld sal sit. Wat kan getuig, wat kan verkondig, wat kan demonstreer. Here, dankie dat U ons geroep het, so groot voorreg, om draers te wees van die goeie nuus. Mense wat hulle gewig agter die goeie nuus van Jesus Christus kom ingooi. My gebed vandag is, Here, terwyl die oes so groot is, is daar mense wat seer het, mense wat weerloos is, wat ronddwaal. En Heer, U roep ons om hulle te gaan haal.
My gebed is, Heer, dat elke man en vrouw wat hierdie boodskap hoor, hulle hand sal opsteek en sal sê, Heere, hier is ek. Ek vat my verantwoordelijkheid op. Ek gaan praat en ek gaan doen. Zodat mensen hulle lewe kan belyn met die. Deel kan wees van die Koninkryk van God. Ek dank u vandag, Heere, vir elke iemand wat sê, ja, Heere, hier is ek, stuur my. Dank u daarvoor, Heere.